Welkom by vandag se mosaïek oordenkings. Ons gaan die volgende paar dae gesels oor Jesus se interaksie met God se diens en dan hoe hy gedink het oor God se diens. En ons praat die volgende tyd oor dinge wat Jesus gesê het maar wat hy eintlik nooit gesê het nie want ons neem baie keer aan dat hy sekere dinge gesê het en baie van ons glo dat Jesus sou baie graag wou gehad het ons met Godsdienstig wees. En hy het nooit gesê dat ons met Godsdienstig wees nie. Inteendeel as jy nou lees dan moet jy eintlik verstom wees dat hy geen goedkeuring aan baie dinge wat godsdiens nie goedgekeur het nie intedeel hy beskerm baie keer die waardigheid van mense wat heeltemal verkeerd is en dan het hy hierdie ongenaakbare weerzin teen godsdiens in so mate dat hy verskriklike kriefwoorde gebruik soos witgepleisterde grafte en ons gaan probeer verstaan maar hoekom voel Jesus so En hoekom was Jesus ten diepste teen 'n sekere manier van godsdienst en godsdienstig wees? So kom ons begin net met die woord, die woord godsdienst. Daar's eintlik iets verskriklik mooi in. Dit sê iets van ons diens aan God. So dit is hoe ons die Here dien. Hoe ons ons lewe gee aan die Here en nou moet ons begin net sê goed die woord is net neutraal dit is net 'n woord want baie keer gebruik ons dit om om onsself te regverdig of om iets te wil sê dat ons dalk nie so godsdiens is nie maar eerder dit het ons eerder geestelik is maar nie gods nie so die die woord is net woorde maar ek dink wat Jesus briljant gedoen het was om vir ons te probeer laat verstaan wat motiveer ons in godsdienste in. So, ek kan byvoorbeeld liefe en ek kan praat oor liefde, maar dit kan gebeur dat daai liefde wat ek vir mense of vir God het uit vrees gemotiveer is. Dan is dit verkeerd. Dan is daai diens aan God nie 'n goeie diens nie. Dan sal Jesus bekommerd wees oor daai diens. Of om etiket te oor mense se nek te hang, of om mense te veroordeel en ek gebruik my oortuigings om dit te doen as dit die motivering is, dan sou Jesus sterk teen dit opgetree het. Nou iemand wat my baie gehelp het om dit te verstaan is 'n persoon met die naam van Dietrich Bonhoeffer. Nou, hy was 'n protestantse pastoor in Duitsland en hy was baie bekommerd geweest oor hoe die Christendom ingekoop het in die nasion. En hy het ook later, hy was eers in Amerika en toe hy terugkom en hy het gevoel hy wil sy lewe gee eerder as om weg te vlug wat um, baie ander teoloë gedoen het maar gevoel maar my godsdiens het alles te doen ook met politiek en hoe ek lewe en hy het hierdie woorde begin te gebruik 'n religionless christianity wat hy bepleit het dat indien ons godsdiens eintlik iets van Jesus maak wat Jesus glad nie is nie dan moet ons ombliklik ontslaa raak van daai godsdienst. En hy het baie sterk woorde gebruik. Ek wil dit vir jou lees. Hy sê, ehm, um, why is it that religion is inflicted on people's psychic posture of weakness and immature dependence and for having encouraged individualistic, self-centered attitudes toward God and others. So die vraag wat hy vra is gesvatte houding van net van swakheid en afhanklikheid bring kristendom na vore en hierdie absolute 'n uh, passiwiteit en oorgee aan aan 'n oorafhanklikheid um, wat so selfgesentreerd is. En sy groot probleem in besorgdheid was hoe is dit moontlik dat mense met die regte dogma wat reg glo en wat sekere dinge reg doen in hierdie boosheid van Hitler kon inkoop. Dit was sy groot groot besorgdheid. So miskien bring dit ons dan terug by die groot vraag wat ons kan help sonder om sommer net iemand te veroordeel is maar wat motiveer my seker wat in Amerika ook gebeur het met die verkiesing dat baie evangeliese kringe het sekere politieke oortuigings en meer is my politieke oortuiging moet die vraag gevra word maar wat motiveer my in dit in daai antwoord sal seker elke een van ons dadelik kan antwoord en dis liefde nê. Bro, as ons sê ons diens aan God kan dit geen ander plek gebore word as ons liefde nê. Nou Romeine sê Paulus hierdie woorde laat jou liefde opreg wees en hy sê dit in Romeine 12 vers 9. En die woordjie opreg, sincera waarvan senseer vandaan kom beteken letterlik wholeheartedly weks en wat hulle gedoen het in daai tyd hulle hulle kunsbeelde wat gebreek het vinnig moet was opgevul en dit dan net so verkoop ja in ons moet bely dat ons almal dit was en kyk deur was en wat motiveer my en hoe maak ons baie keer ons liefde aan God maak ons moet was toe Dit is moeilik om dit te sien. Ek dink dit vra lewe met God te oorgawe met God. En kom ons vra die Here, gee ja, hom ons te help om ten diepste bewus te word van wat motiveer my om die Here te dien en ook vir ons die was te wys. Want baie keer lyk ons so goed buite, want dis wat God se dien doen. Mas my eintlik net was. Kom ons bid saam. Here help ons om opreg te wees. Amen.